Maxine van Jaarsveld en dan ook Elsje Lourens van Extreme Dance Project skuier vanoggend saam om oor hulle onlangse Down syndroom talentkompetisie te gesels. En daar's ook 'n algehele wenner wat later vir ons ietsie gaan doen. So ons sien baie uit daarna ook, maar baie welkom aan albei van julle. Dankie, dis baie lekker om hier te wees. Ja. En ek dink ek wil graag begin by die dansskool. Ek meen gee net dalk vir ons so 'n bietjie agtergrond. So ons dansskool is nou al aan die gang vir so 2,5 jaar en ons doen eintlik 'n variasie van style van modern, tap, hip-hop, ballroom en Latin, fitness, alles vir alle ouderdomme van 3 jaar en op. En dit ons nou onlangs eintlik begin met die special needs ook. So om vir hulle ook 'n plekkie te gee waar hulle kan belong en waar hulle ook kan equipped raak met hulle talente en professionele training ontvang in hulle talente. Ek was altyd gefascineerd met die tap dancing. Maar ek Maar wil daai net skoene. vra, is daar nog hoop vir ons ook? Jy weet as Ja, ons nou na julle toe kom, definitief, jy kan help. definitief. Dit is ongelukkige styl wat so klein bietjie uitgesterf het. Mense sien dit nie meer so baie soos van die ander style nie, maar is definitief een van my gunsteling style. En dan nou die doel en die agtergrond van die talentkompetisie, want ek dink dis ongelooflik. Hoofliks was dit gewees om bewusmaking te skep. Ons wou graag bewusmaking skep want ons voel mense sien iemand met special needs en hulle plak 'n label daarop. Ja. En ons wou graag bewusmaking skep van wat hulle kan ook alles doen. Hulle het ook talente, ook karakter, ook hulle eie persoonlikhede net soos almal anders. So ons wou grootliks bewusmaking skep vir hulle en om hulle self ook uit te leef en die geleentheid op die verhoog te hê. Ja, vir my, ek moet eerlikwaar sê, dit het gegaan oor omdat ek nou agtergrond het met 'n boetie wat Down syndroom het self, het ek groot geword in die huis en my ma het altyd my boetie gedruk om sy beste te doen wat hy kan. En ek dink vir van die ouers het hulle nie eintlik 'n idee gehad wat hulle kinders eintlik kan doen nie. bereik. En dit het guts gevat om op daai stage te klim en nie te begin huil of bang te wees of enigiets nie. Ek meen 'n paar van Hulle hulle het 'n was lekker so groove braaf. daar op die Ja. stage gegooi. So ja, nee, dis ek dink 'n amazing opportunity geweest vir hulle om ook te sien wat hulle kan doen. En ek dink daar's baie spookes op sport, fokus op sport. Ja. As dit kom by dans doen om kinders en ons het verlede week gaste ook gehad en ek weet die vrou ek en haar seentjie swem nou na mekaar raak al by Hillcrest, nie fisies nie, lekker. ons swem saam wat hulle mal is so swem en sport, maar dans is heeltemal iets anders en ek dink dit help as jy miskien my kan reghelp met daai selfvertroue, presies dit. Want die swem is jy in die water of jy hardloop atletiek, maar nou moet jy jou talent wys en dis mense wat vir jou kyk, maar ek dink ja, persoonlikheid hier en alles. So daai opleiding, wat behels dit as iemand nou 'n kind met special needs bring? So die opleiding dansgewys is baie goed vir koördinasie, vir konsentrasie en dissipline en ook definitief vir balans en vir core wat almal van hulle grootliks ook nodig het. En is ook 'n vorm waar hulle self kan regtig uitleef en bietjie emosie in uitleef. Ja, dis baie goed vir memory ook, vir geheue. Vir baie van hulle vergeet as ons nou kyk na daaglikse, ek kyk nou net na my boetie. Ons leer hom baie keer om 'n sekere roetine in die dag te hê sodat hy daai vaste roetine het. Dit help met geheue om te weet wat volgende kom. Okay, as ek nou klaar dit gedoen het, moet ek dit nou doen en dit help ook nou in 'n klein 2 minute dansie. Okay, ek wil nou hier gaan, ek moet dit doen, ek moet smile. Ja, die roetine daarvan. Ja. Jy weet Elsje, jy het nou vir ons verduidelik, jy weet waar die belangrikheid raak in hierdie saak vir jou vandaan kom, maar ek sien is daar miskien 'n rede hoekom jy ook besluit het om so benadering om te te wees. Ja. So toe ek 'n begin klas gegee het, deur my loopbaan het ek met baie meer special needs te doen gekry as net Down syndroom. So ek het Down syndroom geteach, maar ook ander disabilities en ook ADHD, autisties en ook blinde studente. So dis waar my liefde en my passie vir dit ontwikkel het. En toe ons nou vroeër in hierdie jaar, ons nou op team in Maart maand het ons 'n groot dansmarathon gehou op die veld. Dit was eintlik ons eerste groot event gewees vir bewusmaking en van daar af het ons net gehardloop met die idee en net on board gegaan met die association vir Down syndroom en ingespring by hulle events en by hulle klasse en gehardloop met dit. Ja. En ek weet weer eens ons gesprek verlede week ook is die fokus baie om te weet dis normale kinders. Weet hulle het net 'n special need. Maar so dan ook by beoordeling. Jy weet met hulle leer ook, daar is maar 'n bietjie kompetisie. Daar's teleurstelling as jy nou nie wen nie. Of jy skrikkelik bly as jy nou wen. Jy weet maar het julle presies op dieselfde manier, jy word beoordeel oor
jou ritme of jou meelewing, hoe het julle die beoordeling gedoen? So vir die talentkompetisie het ons dit oopgestel so hulle kon kies wat hulle wou showcase op die verhoog. So van hulle het dans gedoen, van hulle het bietjie gesing, van hulle het ander skills gewys. Dus ons het 'n baie oulike sokker. So cute geweest. Item ook gehad, sy bol gewys wat hy kan doen, hoor. So wat ons gedoen het is ons het 2 buite adjudicators gekry wat vir ons 'n algehele top 5 gekies het en hulle het maar gekies op die gehoor, hoe die gehoor die item geniet het, en saam gesing het of saam geklap het of gecheer het. Dit is maar hulle die top 5 gekies. Ek moet sê as ons nou gegaan het op ritme en wie smile, wie staan wat, wie kan die dans nie onthou, dan dink ek dit sou 'n bietjie van 'n moeilike crowd gewees het as gevolg van almal wat ingeskryf het met meer die liefde daarvan wat hulle kan gee. Niemand het eintlik 'n opleiding agter. Daar's net sekeres wat opleiding het en wat hulle gedoen het. Van hulle het reg net die eerste keer was dit vir hulle om op 'n stage te wees met ligte en 'n liedjie. So ek meen ons het nou nie eintlik gegaan op dit eerder nie. Wat ons allow het is vir enige needs om in te skryf regardless van of hulle training ontvang het of nie. So van die items het professionele opleiding gehad voor die tyd en hulle het op hulle gesnyde liedjie geoefen en van hulle het letterlik op die dag kom inskryf met 'n liedjie en hulle kon enige iets doen op die verhoog en net die limelight vat. Ja, dit was eintlik verskriklik oulik geweest. Ja, en ek kan dink baie spesiaal, maar ek wil juist by albei van julle hoor. Ek meen, dink julle dat so 'n tipe talentkompetisie bydra tot die nodige bewusmaking en wat meer kan miskien in die toekoms gedoen word? Definitief. Ek dink bewusmaking is vir ons so groot doel omrede mense so vinnig 'n label op dit sit en hulle half jammer kry en ek dink die groot vision is dat mens wil nie hê mense moet hulle jammer kry nie, maar eerder hulle admire vir dit wat hulle kan doen. En hierdie ons wil graag 'n jaarlikse kompetisie hou. So hopelik volgende jaar sal ons ewen 'n groter uitdraai hê by ons kompetisie vir hulle, dis groot vir hulle om hulle talente te kan kom wys. Ek dink vir bewusmaking rondom daai subject, kan ek sê dat ek dink baie mense is nog in die ou manier van dink as dit kom by mense met special needs, Down syndrome, autisties, wat ook al dit sou wees. So dit is eintlik awesome dat ons dan die voorreg het om vir hulle 'n bietjie te wys, hoor hierso, dis net normale kinders, adults, babatjies wat net hulle dink net so 'n bietjie stadiger of hulle is net nie so ver gevorder soos dit ons is nie, maar met 'n bietjie hulp kan hulle daar kom. Verseker. Ja, definitief. Ek wil by jou hoor wat jy nou sê jou boetie self is Down syndroom. Jy weet ek weet ek bedoel sy baie keer gefassineer deur iets en veral autistiese kinders ook. Hy fokus op een ding. Ja. Jy weet so as jy nou so 'n kind het en weet maar hy wil graag sing en hy wil graag dans. Net uit daai huis het ook. Is daar so iets wat hulle groot passie bly? Wat loop fokus en die mense moet net bewus wees van dit en miskien dit wil ontwikkel. Ja, soos my boetie het 'n swing by die huis. Hy het vir sy verjaarsdag nog gekry so hout swing en hy luister musiek non-stop op daai. Hy sing hoor as dit 4:00 die middag is, 2:00 die oggend, hy sing op daai swing. So my boetie is mal oor musiek en ek dink as jy eers kry die avenue van hoe wat werk vir wie en wat hou hulle van, want ek meen soos ons is 4 mense hier, elkeen van ons het ons eie ding wat ons van hou eintlik. En as jy nou eers dit kry, dan kan jy nou werk in dit in en jy kan werk met dit ook. So, wat is 'n swing? Skus, ek praat Engels Afrikaans gemeng. 'n swaai. 'n swaai. Soos 'n houtswaai. Die maak tog maar sing op die houtswaai. Jy was dik die mekaar gewees nou. Is iets snaaks wat mense interessant, nie snaaks nie. Interessant wat mense nie ken nie, is partykeer is 'n repeterende beweging. Help verskriklik baie met konsentrasie en ook kalmering. Een van sy vriende is ook op 'n swaai. As hy swaai, dan praat hy al sy gevoelens uit. So partykeer luister sy maar net so, dan staan sy maar so by die deur, dan luister hy en weet sy presies wat in die kind se lewe aangaan want hy swaai daarso en dan hoor jy alles wat aangaan. So dit is eintlik dierbaar hoe hulle dan hulle repeterende beweging kry. Ek dink dit is half maar 'n bietjie van 'n autistiese kant af seker maar meanwhile, ons is nie nou jong oor dit. Nee, dis lekker. Definitief kan jy ook sien soos wat jy met die verskillende persoonlikhede begin werk, kan jy ook sien wat hulle
hulle sterkpunte is en die is byvoorbeeld my ander studentjie Jason is uit nou onlangs begin dromme speel en dit is so goed vir hulle vir koördinasie en jy kan sien hierdie is goed musikaal, hierdie is goed in dans, hierdie is goed met ritme hou en hoe hulle ook hulle eie soos Kivash wat net nou gaan opkom. Hy is vrek oor die hip-hop vibes hier. Jy sien hoe hulle elkeen hulle eie karakter het en dan fokus en dan fokus mense op daai avenue. Ja. Dis baie duidelik dat dit baie stimulerend is. Ek meen en miskien net om weer te verwys na die talentkompetisie wat nou reeds plaasgevind het, maar is daar miskien een ding wat julle sal uitsonder wat vir julle uitgestaan het of wat vir julle hierdie oomblik was tydens die kompetisie? Vir my was die oomblik toe die eerste persoon die verhoog vat en ons weet, okay, ons het gedroom oor hierdie, ons het gebid vir hierdie, ons het gewag vir hierdie en nou is dit hier. Hierdie was ons vision om hulle blootstelling te gee en hulle daai safe space te gee. Dit was 'n groot oomblik vir my gewees. Toe ons sien alles is al die werk, al die beplanning, al die musiek, al die rondhardloop en hier's die eerste item en toe die musiek aankom toe is dit in werking en dan vind jy daai rustigheid binne jou. Dis it's happening. Ek moet ook sê oor die eerste item is ons dogtertjie Teddy. Sy is die cutest ding in die hele wêreld. En ons sit al toe op die program vir eers want sy het verskriklik attitude en sy weet wat haar dansie is. Sy het nou al voorheen op 'n verhoog gedans. Ons dogter ook, dit is makliker. Dit sy nou verskriklik skaam geraak in die begin. So of course dan help jy hulle nou maar op dat hulle reg staan, hulle weet waar hulle moet staan. Kyk, maar toe sy eers aan die gang is. Dus dit nie eers toe ek het hoor met ons maar terug staan. Ons het nie eers gehelp nie, niks nie. En ek dink dis wat dit ingesink het vir my is dat in die begin hulle kon net so 'n bietjie van 'n hupstootjie en as hulle daar is, gaan hulle floreer heeltemal. Goed, so ons is nou nog nie heeltemal klaar nie. Nee, ons gaan nou advertensies breek en dan gaan ons en dan is dit die verrassing waarna ons baie uitsien. So bly gerus ingeskakel daarvoor net hierna. En ons gaan nou voort want Maxine van Jaarsveld en Elsje Lourens van Extreme Dance Project kuier steeds in die ateljee. En ek wil net sê Maxine is ook die meisie wat ons sien in Franja Du Plessis se musiekvideo. So net vir ingeval sy die nuwe een op die rugbyveld. Ja. Sy is een van die eerstes wat opspring en net dans. Maar weer eens welkom aan julle en julle het nou vir ons 'n baie spesiale verrassing ook saamgebring. So gee vir ons 'n bietjie meer agtergrond en stel hom net aan ons voor. Ons het vir julle saamgebring Kivash. Hy was in die top 5 van die 5 items wat nou uitgekies is deur ons adjudicators by die talentkompetisie. So hy is mal oor Ronaldo, dis ons mini Ronaldo. En hy hou van hiphop. Hy het onlangs begin by die studio om nou professionele lesse te vat vir hiphop, maar dan ook werk ons 'n bietjie ons doen musiek en drama ook. So ek gee vir hom 'n bietjie van 'n drum beat en dan beatbox hy vir ons. So vandag gaan hy vir ons bietjie beatbox. Are you ready, Kivash? Yeah. Yes. Okay, so let's go. Okay, in your mic. Okay, 5, 6, 7 and go. Your big ending. Let's get down to business. Hey, I've got a vibe now. I think I must become a hip-hopper. Yes. Net nie met daai stywe broekie. I can't do it. I can't even do it. He needs to practice more. I need some practice. Baie dankie julle. Dankie Kivash. Ronaldo. Yeah, I'm going to come dance with you. Goed en ek wil net miskien met die mense afsluit deur te daar vra. nog een, ja. Beplan julle nog hierdie tipe nog van hierdie tipe talentkompetisies in die toekoms? Definitief. Ons hart is die studio is oop vir enige special needs. So ons ontvang nou inskrywings vir enige special needs by die studio. So hulle kan kom vir professionele vir professionele opleiding. En dan definitief volgende jaar in Maart sal ons waarskynlik weer 'n dansathon hê. En dan definitief teen einde volgende jaar sal ons tweede offisiële talentkompetisie weer hou. Ja.
Wel, ons sien uit, hou ons op hoogte asseblief. Definitief. Miskien moet ons maar 'n draai gaan maak daar by hulle. Nee, ek vir dink ons so so. 'n paar danspassies. Ek wil 'n tap Van 'n dans. skouer ook aan. Ja, weet, 'n bietjie van so 'n ietsie. skouer. Ek wil 'n tap dans hê. Kom ons gaan groei.